Dis 'n voorreg vir my om hier by julle te wees vanoggend om die woord van die Here te deel soos wat die Here dit op my hart gelê het. En ek dink as ons kyk na daai prentjie, dan wil ek nou vir jou sê daar's vir my iets aan wingerde. Ek is mal oor wingerde. Wingerde is 'n verskriklike mooi, is dit nie mooi nie? Ek sal myself maklik daar kan sien en so baie wingerd uitkyk. Nou, maar jy dalk 'n vraag in jou van wie is jy? Nou, ek wil vir jou sê vanoggend, my naam is Poelie. Ek kom al die pad van Oudtshoorn af om hierdie tydjie saam met julle te geniet. Ek kry glad nie koud nou nie, want ek is nou warm gesing. Die eerste keer dat ek die Here ontmoet het, was in 1994 en ek was glad nie wedergebore nie. En die Here het my 'n oomblik gegee om in sy teenwoordigheid in te gaan. Die koning van die konings, die allerheiligste. En ek sal vir jou sê, in daai oomblik het nog nie my lewe verander nie. Want soos ek jou sê, ek het die Here nog nie geken nie. Maar ek moes 'n hele tydjie vat tot 9de Mei 1999 voor ek my hart vir die Here gegee het en ek wedergebore was in daar in die gemeente, daar in die Klinkerhoek gemeente by Oudtshoorn. En in daai selfde gemeente, met een Pinksterdiens, het die Here ook vir my purpose gegee, maar die Here moes vir my baie leer oor my purpose. Want dit was nie vir my maklik met die agtergrond wat ek gehad het nie. Ek het uit 'n agtergrond van die AGS gekom nie. En dit was vir my moeilik om baie dinge te verstaan, en daardie spesifieke Pinkstergeleentheid het ons gebid oor spreuke en tale, en ek het vir die Here gebid, Here, ek ken nie hierdie goed nie. Help my asseblief, leer my ook in 'n taal praat. En gelukkig, jy kan sien, dit was 1999, so dit was so 2000 daar rond. En ek is van daai tyd, 1999, dis nou, wat is dit, 25, né? Ja, het die Here my gevat op 'n pad, op 'n ongelooflike reis. Ek kan nou sien as ek in die kant staan wat daai kant gebeur het en hoe dit gebeur het en hoekom dit gebeur het. En ek is nou amper klaar met my mil om 'n AGS pastoor te wees. So dis ek is eintlik 'n slow learner as jy nou kan kyk. Maar die Here weet om my te hanteer, en toe ek vir die Here sê, Here asseblief help my, ek wil ook in tale praat, toe gee hy vir my net 5 woordjies sodat dit net inpas by my profiel, dink ek. So, en hy het vir my gesê, Kurumantu, Shantu Didimantu. En ek het vir myself gewonder, jy weet mos nou, dan sê die Here ook vir jou, hy sal vir die uitleg gee, as dan nie iemand anders wat vir jou uitleg gee nie. En ek bid, en ek sê, Here nou, wat beteken Kurumantu, Shantu Didimantu? En die Here het vir my gesê, praat as ek praat. Dit was nou 'n maklike opdrag. Praat as ek praat. Maar ek myself geleer het wanneer om ook nie te praat nie, want ons is so geneig om te vinnig te praat en te min te luister. En dis hoekom ek vir jou sê, hierdie woord wat ek vir jou bring vandag en met jou wil kom deel, is gaan terug na die roots toe, waar die Here het gesê, praat as ek praat. Hy het so vir my gesê, ek gee vir jou 'n boodskap, werk aan daai boodskap. En ek glo ek wil dit juist met julle kom deel vanoggend. En ook deur al die jare, wat het hy my geleer? Hy het my geleer van die belangrikheid vir hom as Jesus Christus, van 'n verhouding tussen hom en jou individu. Elke persoon. Die Here is verskriklik geïnteresseerd in die verhouding wat hy met jou het. Halleluja. Hy is die een wat jou gemaak het, halleluja. So hy het my dit geleer, daai verhouding vir elke individu, elke persoon, en die ander ding wat hy my geleer het, die afgelope tyd, veral waarop die Here baie met my praat, is die verhouding wat daar in 'n gemeente is, in 'n kerk, tussen mekaar, halleluja. So, ek wil vir jou dan vanoggend hierdie stelling maak, en ek dink dit het sommer uitgekom hier terwyl ons die voorsang gedoen het, wat die bruid, en vir hierdie bruid van Christus, vir jou as individu, elke persoon, vir jou is hierdie boodskap vanoggend, en dan ook vir elke persoon, julle as 'n globaal, julle as 'n gemeente wat hier saam sit, dan wil ek vir jou die volgende sê, ons koning kom, halleluja. He's on his way.
En ons weet natuurlik, as ek sê vir jou, ons koning kom, kan jy maklik sê, ek praat nie oor die wegraping. Dan kan ek vir jou sê, ja, natuurlijk praat ek oor die wegraping, dis maar deel daarvan. En daar is nog baie ander aspekte hiervan ook. Maar, ek wil vir jou vanoggend sê, ek ken ook hierdie ongelooflike leraar. Jy weet, ons elkeen het ons heroes mos op YouTube, né? Hallo? Okay. Ons elkeen het ons heroes op YouTube mos. En ek wil vir jou vertel van hierdie ongelooflike leraar wat my ook geleer het om te sê, as jy die woord van God bring, dan moet jy kan sê vir jouself, as ek, die persoon wat daar gaan sit, gaan sê, so what? So ek kan vir jou sê, die koning kom. So wat, ek weet het. So, ek wil vir jou sê, ek het vir jou foto gekry, hoe hy lyk, was 'n man, sy 20, ja, daar is hy. Wie ken hom? Ek kan jou vertel, en ek sal vir jou sê, miskien moet ek jou wys hoe hy vandag lyk, daar is die man. Nee, maar ek het baie by hom geleer, halleluja. Ek wil net sê daarin. Maar waar is ek vandag? Ek wil vir jou sê, die koning kom, halleluja. En my vraag aan jou is, wat Matteus 25 vers 13 sê, waak dan omdat julle die dag en die uur nie weet waarop die seun van die mens gaan kom nie. En ek wil vir jou vra vanoggend, is jy nog persoonlik besig om te waak? Jy as Christen, is jy besig om te waak hiervoor? Is jy nog geestelik wakker? Is jy gereed as daardie bassein gaan blaas om saam te gaan? Ek gaan vanoggend vir jou 'n paar goedjies noem wat introspeksie gaan veg. Is iets wat jy moet vra. Nou, eider kan dit wees, jy gaan sê, nadat jy na dit geluister het, nee, dit is nie vir my nie. Of jy kan gaan sê, weet jy wat, ja, daar is 'n paar goedjies wat die Here met my praat al lank oor, want as ek vir jou 'n woord bring, dan sal die Here klaar besig wees met dit in jou hart. En jy kan vir jouself sê, nee, reg, die Here sê dit vir my, want hy sê vir my, ek's op die regte pad, ek moet aanhou daarmee, ek moet uithou daarmee. So, ek wil vir jou nou presies sê, en dan sit ook as 'n gemeente wat ons vir onsself altyd 'n paar vrae moet vra, is jy gereed om die bruidegom te ontmoet? Want die feit is, en hierdie is 'n belofte, hy gaan kom. Baie dankie vir amen. Hy gaan definitief kom. So, ek wil amper vir jou 'n illustrasie gee. Nou gaan ek 'n vraag vra. Waar's oom Piet? Of Piet? Waar is hy? Sal jy gou na my toe kom? Het is vir my belangrik om dit te doen. Kom pastoor Kobus. Daar is 'n jong man. Kom gou hier. Ek gaan nou hierdie 3 stoele gebruik, né? Pastoor Kobus het 'n idee wat nou gaan gebeur. Maar omdat hy my krit altyd, is nou my geleentheid om hom terug te kry. Kom staan gou hier. Sit jou regterhand op die stoel, dan kyk jy daai kant toe. Ja? Regterhand op die stoel? Weer mag man? Regter, okay. Onthou julle, ons het 'n game gespeel toe ons kinders was, né? As ons atletiek gespeel het, dan het ons altyd gesê, op jou merke, wat doen jy aan? Gereed, go, né? Ek gaan nou, maar moet nou nie meer omhardloop nie. Ek wil kyk jou hoe jy goed is. Op jou merke? Nee, los die stoel. Ek soek nie verskoning. Op jou merke? Gereed? Dit het ons altyd gedoen ook. Gaan! Okay, julle is baie goed hoor. Sit, julle gaan die stoele terug vir my. Ja, as kinders het ons baie, en die ding wat ek vir jou wil illustreer vanoggend,
is brand jou lamp nog in hierdie slaperige wêreld. Want weet jy wat, nee? Baie mense, en ek praat van Christene, is in die slaap deesdae. Hulle besef die belangrikheid van dat om te waak en om gereed te wees vir daai oomblik nie. Want jy het gesien toe ons nou daar sê, op jou merke, ek wil vir jou sê, die dag toe jy tot wedergeboorte gekom, die dag toe jy vir die Here gesê het, Here, hier is my hart. Dis daai dag wanneer jy gestaan het om die wedloop deel te neem, wat die Here vir jou sê, op jou merke. En jy die pad begin stap en jy die rally begin hardloop. En ek wil vir jou sê, in die vorm van die tyd waarin ons is, sit ons op daai plek van, is gereed. Want dis wat die koning ons leer, hy sê, hy kan enige tyd kom. En ons weet nie daai dag hier, ons weet nie wanneer gaan hy skoot knal nie, ons weet nie wanneer gaan hy, daai woorde sê, kom op hier en die bassein gaan blaas nie, ons weet nie. So wat sê die Here vir my en vir jou in hierdie vers? Hy sê, wees gereed. Wees gereed, want enige oomblik gaan dit wees, dan gaan hy ons roep om saam met hom te gaan. En ek wil vir jou sê, hierdie woord wat die Here vir my gegee het, gaan juist daaroor, hierdie is genade tyd. Voor die koms van die Here. Elke dag wat ek en jy ervaar is genade tyd, omdat ons elkeen kan YouTube kyk, ons elkeen kan sien wat op die wêreld om ons aangaan. Nou sê die Heilige Gees vir my, en wanneer ek sê vir jou, die Heilige Gees sê vir my, onthou ons werk met geloof, né? Ek glo dit met my hele hart, sê hy vir my, jy is uit my agtergrond uit, hy sê, laat hom wat 'n oor het hoor, wat die Gees vir die gemeente wil sê. Hierdie belofte is aan hulle, wat opstaan, en hulle self gereed kry. So, wie kan begin enige woord sonder 'n belofte? Want die Here is vol beloftes vir my en vir jou. En ek wil vir jou sê, hier is 'n belofte vir elke persoon en vir die gemeente. Wat die Here vir jou gee vanoggend. Hy sê, aan hom wat oorwin, sal ek gee om saam met my op my troon te sit. Net soos ek ook oorwin het, en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Ek wil dit weer vir jou lees, sodat jy dit kan insink hier in jou hart in. Wat die Here vir jou vanoggend sê, as jy staan en jy is opgereed en sê, Here, ek wag, U gaan kom, dan sê die Here vir jou, aan hom wat oorwin, sal ek gee om saam met my op my troon te sit. Net soos ek ook oorwin het, en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. As kinders het ons altyd vir ons seuns, ons het 2 seuns, Ruben en Rai, en ons het altyd vir hulle taakies gegee om die huis te doen. Dit is belangrik dat jou kinders taakies om die huis gee om te doen. Nou, sekere taakies wat hulle verniet gedoen het, en dan is daar ander taakies, natuurlik, waarvoor ons hulle 'n geldjie gegee het. Nou, ek gaan nou nie sê wat die een van die twee nie, maar daar's altyd een van hulle wat vir my gesê het, wat gaan jy my betaal? En hy het vir 'n rede gedoen, hoekom? Hy wil opweeg. Die werk wat ek nou vir hom gee, gaan dit die moeite werd wees vir hom. Wat is sy loon wat hy op die einde van die dag gaan kry? En ek wil vir jou presies sê, dit is wat die Vader vir jou vanoggend wil wys en wil gee. Hoe lyk hierdie prys vir hom wat oorwin? Vir hom wat opstaan en homself gereed kry. Nou eerstens, vir wie is hierdie belofte? To him that is victorious. Aan hom wat oorwin. En dan daai oorwin is die Griekse woord vir daai een is nikau. Met ander woorde, en dit dui op 'n herhaalde oorwinning. Dit is nie iets eenmalig nie, maar herhaalde oorwinning in jou lewe. Nou sê, dis vir daardie persoon wat aanhou oorwin, of die een wat besig is om te oorwin in sy lewe. Jy weet dat ek en jy in 'n stryd is, né? 'n geestelike stryd vir jou siel. Ons is in 'n geestelike stryd en die Here sê vir jou, die ou wat oorwin, die ou wat
dit besig kry om te oorwin op 'n sekere stadium, dan sê die Here, daardie oorwinning is 'n volgehoue oorwinning. Dit is nie net 'n oomblik van sukses nie. Dit is iemand wat bly volhard, wat getrou bly en nie moed opgee nie. Al is daar beproewinge, sondes, vervolging en louwarme in ons lewens wat oor ons pad kom, wat ons wil begin opgee, dan sê die Here vir jou, daai oorwin is as jy vir jou kan opstaan en sê, en oor dit kom. Dit is iemand wat in sy tyd al getrouheid bewys het. Dit is iemand wat al in sy tyd geleer het om nee te sê vir sonde en die wêreld. Dit is iemand wat geleer het om te volhard in die geloof tot aan die einde toe. Tot met sy koms. Hy sal deel hê aan hierdie belofte, want hierdie belofte, hierdie oorwinning was ook Christus se oorwinning. Hoekom sê ek Christus se oorwinning? Want aan hom is gegee alle mag, alle krag en alle autoriteit. Hy sit op die troon, halleluja, van autoriteit. Nou wat sê die Here vir my en vir jou? Hy sê die eerste ding, die belofte is vir hom wat oorwin. Die tweede ding, wat is hierdie belofte? I will give him the right to sit with me on my throne, halleluja. Ek gee om saam met my op my troon te sit. Wat se troon is dit? Die troon van oorwinning. Nou, hierdie troon, in die Griekse woordjie, thronos. Nee? Ek moet self gaan kyk, hoe spel mens dit goed uit? Ek is nie so slim nie. Thronos. En wat beteken hierdie woord? Dit is 'n woord wat gebruik word om jou posisie van mag en gesag te beklemtoon. Dis hoekom ek sê, Jesus het gekry alle mag, alle gesag, alle autoriteit. Halleluja. Nou wat sê Jesus vir jou? Omdat ek dit gekry het, het ek die troon gekry. Nou, omdat jy oorwin, sal ek vir jou gee om saam met my op daardie troon van oorwinning te sit, sodat jy ook mag sal hê en gesag sal hê oor die vyand. Die posisie wat ek en jy kan inneem as gevolg van hierdie belofte, die geestelike gesag wat jy het, jou vermoë om te regeer en jou vermoë om regverdig op te kan tree en so sy heerlikheid te kan weerspieël, dit is wat hy vir my en vir jou gaan gee. Want ek en jy weerspieël Jesus hier op aarde. Ek en jy kan in oorwinning kom, omdat hy oorwin het. En die Here wil hierdie posisie met ons deel, van iemand wat daardie mag en gesag gekry het. En daarom sê die woord ook, omdat Christus regeer, sal ons saam met hom regeer. Het 'n tyd geword, dat ek en jy as Christen, moet opstaan en regeer oor ons omstandighede. Dit het tyd geword dat ek en jy as Christene daardie slaperigheid moet laat los, want daar gaan 'n bassein blaas en 'n koning wat gaan kom om vir my en vir jou te sê, kom op hierheen. Timoteus 2 vers 11 en 12 sê die volgende, dit is 'n betroubare woord, want as ons saam met hom gesterf het, sal ons ook saam met hom lewe. As ons volhard, sal ons ook saam met hom regeer. Hoekom? Omdat Christus regeer en in jou sal regeer en ook daarom sal ons ook saam met hom regeer, sodat hy homself in ons kan bevestig. En daarom sê ons altyd vir mense, weet jy wat, ek wil soos Jesus wees. Hoekom? Want Jesus is die ultimate oorwinnaar. En hy sal sorg dat ek en jy oorwin. En daarom sê vir my, ek en jy sal oorwin, omdat hy oorwin het.
Openbaring 20 vers 4 tot 6 staan, en hulle het lewend geword saam met Jesus Christus 1000 jaar lank regeer, halleluja. Ook 1 Korintiërs 6 vers 2 tot 3 sê, weet julle nou nie dat die heiliges die wêreld sal oordeel nie? Weet julle nie dat hulle die engele sal oordeel nie? Wat 'n fenominale prys vir my en vir jou, wat in Christus Jesus oorwin. Is dit nie iets om na uit te sien? Om saam met Christus te regeer nie. Wat 'n fenominale prys om te oorwin en saam met Christus op sy troon te sit van oorwinning. Man, dit is iets om oor opgewonde te wees. Dit is iets wat die moeite werd is. Die prys is so die moeite werd vir my en jou om aan vas te hou en te sê, Here, hier is ek. I will ride with you. Het jy al vir jouself die vraag gevra, hoekom is ek hier? Hoekom is ek hier? Want soos jy en ek weet, daar is baie mense wat al ons vooruit gegaan het. En tog is ek en jy hier. Hoekom is ons hier? Wat verwag die Vader van my? Hoe lyk hierdie oorwinning? As ek nou moet sê, ek gaan oorwin. Hoe lyk hierdie oorwinning? Ek wil vir jou sê, dis eintlik eenvoudig, maar nie so eenvoudig nie. Die oorwinning wat God van my en jou verwag, sodat ons as daardie oorwinnaars gaan gekroond kan word, is baie maklik in die opsig van dat ek en jy kan weet wat ons moet doen. Matteus 3 vers 8 en 10 sê dit vir my en vir jou. Vers 8 sê, dra dan die vrugte wat by bekering pas. Wil jy 'n oorwinnaar wees? Dra die vrugte wat by die bekering pas. Hoe oorwin ek? Ek dra die vrugte. Ek sê nee vir sonde. Ek sê ja vir die Here. Ek dra die vrugte wat daarby pas. Ons gaan 'n bietjie meer stil staan by die vrugte. Ons moet vrug dra en dit is baie noodsaaklik vir my en jou om as 'n kind van God vrug te dra. Want hoekom? Hoekom kan ek nie net sit en ontvang nie? Hoekom moet ek opstaan en oorwin? Hoekom moet ek opstaan en doen? In vers 10 sê dit vir ons, die Bybel lê al klaar teen die wortel van die bome. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Hoekom is dit noodsaaklik? Want as ek en jy as oorwinnaar wil uittreë uit hierdie wêreld, dan het ons nodig om vrug te dra. Ek wil vir jou sê vandag, en dit is juist waaroor hierdie boodskap vanoggend gaan, vir elke Christen, nie net alleen nie, maar ook vir 'n gemeente, is om vrug te dra. En die vraag bly altyd, dra ek vrug? You know, I have to ask that question for myself in here. Nobody can answer that question for me. I have to answer it here. Dra jy vrug? Ek wil vir jou sê, die Gees het my hierdie volgende woord gegee om iets baie duidelik te maak vir sy kinders en vir sy kerk. En ek gaan dit saam met julle lees. En ek is seker julle ken, dis 'n baie bekende vers. Johannes 15 vanaf vers 1 tot 3, 1 tot 8. En ek gaan net daardeur lees gou om vir jou te sê dat die Here praat hier met die kinders van die Here. Hy praat nie met die wêreld nie. En daar is 'n rede hoekom ek so sê, hy praat met jou, wat jou hart vir die Here gegee het. Hy sê, ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg, en elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Hoor wat sê hy? Hoekom sê ek, hy praat met Christene? Hy sê, maar julle is reeds rein
Deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Baie belangrik. Bly in my, soos ek in julle. Want net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle nie in my bly nie. What is God saying? What I believe the Father is saying to you and me this morning. As jy wil oorwin en oorwinning wil hê in jou lewe, het jy nodig om vrug te dra. Want as jy vrug dra, daardie vrug wat jy dra, is juis 'n bewys van jou oorwinning. Halleluja. Vers 5 staan die volgende, vanaf vers 5 sê het, ek is die wynstok, praat hy globaal. Julle is die lote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand in my nie bly nie, en dit gaan vir elke individu, en dit gaan vir enige gemeente ook, word hy uitgewerp soos die lood en verdroog, en hulle maak dit bymekaar, en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly, en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê, en julle sal dit verkry. Hoekom? Because you've got the authority from the King of Kings. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra. Halleluja. Wil jy vir God wys, Here, hoe kan ek vir u wys dat ek u liefhet? Hoe kan ek vir u wys dat ek u wil volg? Hoe kan ek vir u wys dat ek wil sê, yes Lord, I will ride with you. Dan sê die Here vir jou vanoggend, jy moet vrug dra. Want hierin, in daardie vrug dra, wys dat jy stap in oorwinning. Dit wys dat daar iets anders is aan jou as mens. Because we are not only normal people anymore. When the Holy Spirit enters here, we are different, hallelujah. Ons is goddelike mense. En 'n goddelike mens dra vrug. 'n Goddelike mens weet om op te staan en 'n verskil te begin maak in ander se lewe. Hoekom sê ek is so belangrik? Want die Here sê, as jy nie vrug dra as 'n individu nie, dan kan jy nie my disipel wees nie. Want jy volg my nie. Hoor wat sê hy? Dra veel vrug en julle sal my disipels wees. Vrugdra gaan saam met disipelskap. In hier Johannes 15 het ons te doen eerstens met Jesus, waar hy sê ek is die ware wynstok. Ons het te doen met die Vader en die Vader is die landbouer. En ons het te doen met elke individuele Christen, elke loot in my en ons het ook te doen met verskillende gemeentes. Ek is die wynstok en julle is die lote. Hoekom gemeentes? Want dit is nie net vir een mens bedoel nie. Dit is 'n gemeenskaplike identiteit waar hy sê, ek is die wynstok en julle is die lote. Hy praat met disippels saam, terwyl hy met hulle gesit en gesels. En hy sê vir hulle, die vrugte hier kom in konteks van gemeenskap met hom en met ander. Wat sê die Here vir my en vir jou? Dit is nodig dat daar gemeenskap moet wees. Dit is genodig dat daar kerk moet wees. Moenie laat die vyand vir jou lieg en vir jou sê, jy hoef nie kerk toe te gaan nie. It is necessary. It is so necessary. Want dit is juist die plek waar ons die vrug dra. Die Here wil vir my en vir jou, vir ons almal, vir elke Christen glo ek, vir elke kerk, elke gemeente, wil hy die volgende waarskuwing gee. Hy wil sê, dit is al 5:00 in die middag. Die tyd is min. 6:00 gaan daai alarm afgaan. 6:00 gaan die bassein blaas. Is jy gereed om saam te gaan? Die Here sê vir ons Romeine 13 vers 11 en 12 die volgende. Hy sê, en dit te meer, omdat julle die tydsomstandighede ken. Is daar een van ons wat regtig kan opstaan vanoggend hier en sê, ek dink nie ons lewe in die einde nie. Come on,
Ons weet. Because the Holy Spirit is not only here in me. He's also in you. He's also in your pastor. He's in everybody, in elke persoon wat vrug daar in hierdie gemeente. En as jy gaan en met enige persoon gaan praat wat 'n kind van God is, dan sal hulle vir jou sê, you know what, nee? The time is at hand. Are you ready? En dit te meer omdat ons die tydsomstandighede ken, dat die uur vir ons reeds daar is om uit die slaap wakker te word. Want die saligheid is nou nader by ons, as dit toe ons gelowig geword het. Sê die nag het ver gevorder, en dit is amper dag. Ek en jy moet seker maak, individueel, dat ek, eerstens, voor ek na ander kyk, nie aan die slaap geraak het nie. Want die tekens is reeds daar van baie mense wat hulle self Christene noem wat aan die slaap is. En hoekom sê ek is hulle aan die slaap? Ek wil graag hê ons moet na die volgende kyk. Tekens dat 'n individu geestelik aan die slaap is en nie meer vrug dra soos Jesus in Johannes 15 sê nie. So die eerste ding wat ek vir sê, as jy kyk na jouself as persoon, en jy weet, I said to Jesus, yes Lord, I will ride with you, but I'm actually only getting in my car and riding home. Daar's geen vrugte in my lewe nie. Dan moet jy vir jouself eerstens as individu dit vra. Is ek aan die slaap? Het ek geestelik aan die slaap geraak? Is ek regtig op daai punt waar ek sê, waar ek wag, ek is gereed. Ek wag net vir daai bassein om te blaas, because Jesus is coming and that's a fact. Wanneer ek self moet kyk by myself, eerstens, ek spandeer nie meer tyd in gebed nie, en doen nie meer Bybelstudie nie. Dit is so belangrik. Ek hoor nie meer by God se stem nie. Ek is nie betrokke by gemeentebyeenkoms nie en woorde selde by. Is vir my 'n bysaak. Ek is nie betrokke by enige bediening in my gemeente nie, so ek deel ook nie meer my geloofservaring wat ander kan help en bemoedig nie. Come on, people need you. Other people need you. Because Christ has done something in your life so unique that other people are going through. And maybe your testimony can only help them. Your testimony can empower them. Your testimony can pull them through. Jou testimony, jou getuienis wat jy gee, is juis die vrug wat die Here verwag van jou om te dra. Ek wil nie meer aan my tekortkome werk nie, want ek het vir myself gesê, die Here het my lief net soos ek is. Ek hoef nie te verander en te transformeer nie. In my eie lewe kan ek hiervan getuig. Daar is nie 'n dag wat omgaan in my lewe, wat daar nie plek is vir verandering en transformasie nie. Do not give up on yourself. Ek lewe onverskuldig met sonde. Ek is onbewus van die mense in my kerk se behoeftes en het nie meer medelee met hulle nie. Dis hulle eie skuld. My eerste liefde vir Christus het verkoel. Die Here sê in 'n ander skrif van Jakobus 1 vers 22, hy sê, en wees daders van die woord, en nie net hoorders wat julle self bedrieg nie. Wat is my teken dat ek glo is juist dit, my geloof word bevestig in my aksies. My dade word bewyse van dit wat ek glo. Geloof is nie om God se woord te hoor, te lees, en dit is waar dit
bly nie. God is calling you. He's calling you. He says, be ready. On your marks. Get set. Are you ready to go? Wat is die tekens? En ek weet, ons besoek altyd baie gemeentes. Wat is die tekens dat 'n gemeente aan die slaap begin raak? Wat is die teken dat 'n gemeente geestelik aan die slaap geraak het en nie meer vrug dra soos wat Jesus dit in Johannes 15 verwys nie? Eerstens, in daardie gemeente is daar min of geen geestelike groei nie. Mense bly almal op 'n baba vlak. Want alles is mos alright, alles is reg. Daar is 'n afname in leierskap wat ander inspireer om geestelik te groei. Daar vind geen bediening van die behoeftiges of evangelisasie plaas nie. Met byeenkomste is die fokus eerder op tradisies as wat dit is op die beweging van die Heilige Gees. Daar is 'n gebrek aan geestelike ywer of vuur en lidmate is tevrede met dit. Hulle is passief en sien nie meer kans om nuwe projekte aan te pak nie. Daar is ook geen dissipline meer nie en niemand word aangespreek nie. Die gemeente wil eerder inwees by die wêreld en akkommoderend raak, selfs as hulle eie waardes moet prysgee, sodat ons ander mense kan deelmaak. Ek wil vir jou vandag sê, ons is anders. Halleluja. Ons is die AGS kerk en ons is anders. Wat is anders? Moenie laat sekere goedjies vir jou wys of wat jy dink maak jou anders nie. Wat maak jou anders is dat ons lewe Christus. Ons dra die vrugte wat by bekering pas. Christus word diep gewortel binne in ons. Ons besef, ons kan nie sonder hom nie. Ons besef dat ons lewe deur die Heilige Gees, halleluja. En dat hy teenwoordig is by ons. En ons maak vir hom plek. Ons help mekaar, ons sus mekaar, assist mekaar. Ons getuig vir mekaar, ons lewe vir mekaar, ons het bedieninge vir mekaar, halleluja. Dis wat ons anders maak. Dis wat lewe bring, Christus Jesus. Ek wil eindig, dadelik eindig nie. Ek wil jou met twee stories vertel. Van Jesus. Jesus gaan sit op die Olyfberg aan die einde, net voordat hy nou sou gekruisig word. Aan die einde gaan sit hy. En hy praat met sy disippels. En hy sê vir hulle, hy vertel vir hulle van die eindtyd, wat aan die einde gaan gebeur. Jy kan gaan lees uit jouself uit daarvan Matteus 24 af. Hy vertel vir wat gaan gebeur met sy koms en ook daarna hoe mense geoordeel sal word. Wat is die kriteria vir my en jou om te regeer? Wat is die kriteria vir my en vir jou om op hierdie oorwinnaarstroon te gaan sit? Hierdie verhale wat hy gee is spesifiek vir elke individu en vir elke gemeente en is 'n kragtige les oor gereedheid en waaksaamheid. Dit alles terwyl ons wag vir die wederkoms van Jesus Christus, die bruidegom wat gaan kom. Nou daar's twee stories wat hy vertel vir hulle daar op die Olyfberg. Die eerste ene, as jy nou kan sien, hy vertel vir hulle 'n verhaal van hoe om gereed te bly, halleluja. Vir sy koms, die verhaal van die 10 maagde, waar daar 5 verstandige maagde was en 5 dwaase maagde. Matteus 25 vers 1 tot 13, ek wil jou aanmoedig om dit te gaan lees later weer. Ek gaan daardeur gaan nou. En dan ook vertel hy hulle die verhaal waarop mense geoordeel sal word. Die verhaal van die skeiding van die skape en bokke in Matteus 25 vers 31. Jy sien ons op die einde daar. Waar jy met hulle sit en praat op die Olyfberg. En ek wil weer eers met jou deel hoe om gereed te wees.
van die 10 maagde. Daar's die verhaal wat Jesus vertel oor die 10 maagde, wat hulle het hulle lampe uitgeneem, want om die bruidegom te gaan ontmoet. Nou dan sê die skrifgedeeltes vir hom, 5 van hulle was verstandig en het ekstra olie vir hulle lampe saamgeneem, en 5 van hulle was nie verstandig nie, omdat hulle nie ekstra olie saam met hulle geneem het nie. Nou, ek wil vir jou sê, in hierdie verhaal is daar 3 baie belangrike dinge wat gebeur. En ons gaan nou lees dan vanaf vers 5 af. Die eerste is wat ek vir jou sê, die 10 maagde het uitgegaan om die bruidegom te ontmoet. Dit is amper soos ons gesê het hier vanoggend, op jou merke. Die 10 maagde het al 10 uitgegaan om die bruidegom te ontmoet. En dan gaan ons nou sien, daar was die roep vir hulle in die middernag. Daar kom die bruidegom. En die 10 maagde het opgestaan en het gereed gemaak. En dit spreek van die gereedmaaktyd, die genadetyd, om vrug te dra. En dan gebeur daar iets. Die bruidegom kom. Ek wil vir jou lees daar vanaf vers 5 af. En terwyl die bruidegom talm om te kom, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. Almal. In middernag was daar 'n geroep. Daar kom die bruidegom. Gaan uit om tegemoet. Toe staan al daar die maagde op. Al 10 van hulle staan op en maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas is sê toe vir die verstandiges, gee ons van julle olie, want ons lampe is besig om uit te gaan. Maar die verstandiges antwoord en sê, miskien sal daar dan nie genoeg wees vir ons en vir julle nie, maar gaan liewer na die verkopers en koop vir julle self. Is dit nie maar of dit vir ons ook spreek van die kerk nie? Almal wat tot bekering kom en hulle self in Christus begin, ons weet dat die koning gaan kom, halleluja. En wanneer ons werk en ons bedien, is daar gewoonlik hierdie groep mense wat die bediening doen. Maar daar is ook hierdie groep mense wat net, they are just there. They are just there. Het is hierdie maagde. En omdat die koning baie keer, of in ons gedagtes, vat dit lank vir Jesus om te kom en ons wag vir hom. Ons het ons hand op hy, en ons staan reg, op hy, ek wil ons sê op hy stoel, en ons staan reg, die koning gaan kom, die koning gaan, ek wag en ek wag en ek wag. En daar is baie mense, sommiges wat opgee. Hulle gee op om vrug te dra. Hulle gee op om verandering te bring. Hulle gee op om te oorwin in 'n lewe. En hulle lampe gaan dood. Of hulle lampe begin al minder te brand en minder te brand. Ek wil vir jou vra, terwyl jy staan en jy's reg, en jy weet die koning kom, en jy doen wat jy doen, omdat jy weet die koning kom. Hoor jy die roep vandag? Hoor jy iemand wat vir jou sê, daar kom die bruidegom? Do you hear the Holy Spirit speaking? I know He is speaking in every person's heart. And I know that because He's here present. Die olie in hulle lampe, die Heilige Gees se rol is die Heilige Gees se rol in jou lewe. Eerstens, jy kan nie van die Heilige Gees leen by iemand anders nie. You need, every person need daai verhouding met die Vader. Elke persoon. Jy kan ook nie die Heilige Gees vir iemand anders gee nie. So, hoe is die Heilige Gees teenwoordig in jou lewe? Because I want to tell you this in this morning. To overcome, om vrug te dra, het jy sy Heilige Gees nodig. Om jou lig te laat skyn in hierdie wêreld,
You need the Holy Spirit. So, wat gebeur toe? Onderwyl hierdie gaan, om olie te gaan koop, het die bruidegom gekom, en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilof, en die deur is gesluit. Later, kom toe die ander maagde ook, en sê, meneer, maak vir ons oop. Maar hy antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, ek ken julle nie. En dan weer die opdrag, waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet waarop die seun van die mens kom nie. Al wat vir ons as kinders van die Here nog moet gebeur, is daardie trompet wat moet blaas. En 'n stem wat moet sê, kom op hierheen. Waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet waarop die seun van die mens kom nie. Is jy gereed? Are you ready? Dra jy die vrugte? Hoe lyk jou olievoorraad? Hoe lyk jou verhouding met die Here Jesus Christus en met hulle wat om jou sit? Volhard jy nog in geloof, in heiligmaking, in gebed, in gehoorsaamheid? Dra jy die vrugte wat by daardie bekering pas? In die laaste verhaal, Matteus 25, wys ons dat wat daarna sal gebeur. Die oordeel, hoe mense geoordeel sal word. En is vir my nogal 'n eye-opener gewees toe die Here hierdie met my deel. In hierdie verhaal skei die koning die skape van die bokke. En baie belangrik, dit som vanoggend se boodskap vir ons op. Hierdie is nie 'n woord van die Here en so sal dit, hierdie is die woord van die Here en so sal dit wees. Dit staan vas en laat hom wat 'n oor het hoor wat die Gees vir die persoon, elke persoon en vir 'n gemeente sê. Matteus 25 vers 31-46. Ek gaan eindig met hierdie. Hy sê, en wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy heerlike troon gaan sit. En voor hom sal al die nasies versamel word. En hy sal hulle van mekaar afskei, soos 'n herder die skape van die bokke afskei. En hy sal die skape aan sy regterhand sit en die bokke aan sy linkerhand. Nou vir die skape, die wat ook die regverdiges genoem het, sal hy sê, dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand is sê, kom julle geseëndes van my Vader, beerf die koninkryk wat vir julle berei is, van die grondlegging van die wêreld af. Want ek het honger gehad, en julle het my iets te ete gegee. Ek het dors gehad, en julle het my te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling, en julle het my herberg gegee. Ek was naak, en julle het my geklee. Ek was siek, en julle het my besoek. In die gevangenis was ek, en julle het na my toe gekom. Dan sal die regverdiges my antwoord en sê, Here, wanneer het U ons honger gesien en gevoed, of dors en iets te drinke gegee? En wanneer het ons U 'n vreemdeling gesien en herberg gegee, en naak en geklee? Wanneer het ons U siek gesien of in die gevangenis en na U gekom? En die koning sal antwoord en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het, aan een van hierdie geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. Wat anders is dit as mense wat vrug dra by die bekering pas? Wat wil jy vanoggend vir my sê, kan jy sê, Poelie? Ek wil vir jou sê, daar is Christene daar buite wat honger is. Daar's Christene wat dors het, daar's Christene wat vreemdelinge is, daar's Christene wat naak is, daar's Christene wat siek is. Daar's Christene wat in die gevangenisdiens is. Daar's mense wat jy in aanraking mee kom,
wat ek nooit eens in aanraking mee sal kom nie. Daar's mense wat jy in aanraking sal mee kom, wat die ou wat langs jou sit, of oor jou kan jou sit, of voor jou sit, nooit eens in aanraking mee sal kom nie. But God called you. Die Here het jou geroep om vrug te dra. Hy het jou gesnoei. Jy het deur sekere dinge gegaan sodat jy ander kan help. Vir die bokkes, die vervloektes wat die vervloektes genoem is, het hy ook gesê. Dan sal hulle ook vir die aan die linkerkant sê, gaan weg van my, julle vervloektes, in die ewige vuur wat berei is vir die duiwel en sy engele. Want ek het honger gehad en julle het my nie iets te ete gegee nie. Ek het dors gehad en julle het my nie te drinke gegee nie. Ek was 'n vreemdeling en julle het my nie herberg gegee nie. Ek was naak en julle het my niets gegee om te kleed nie. Ek was siek en in die gevangenis en julle het my nie besoek nie. Dan sal hulle hom ook antwoord en sê, Here, wanneer het ons die honger gesien? Of dors, of 'n vreemdeling, of naak of siek, of in die gevangenis en nie gedien nie. Dan sal hy vir hulle antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit ook nie aan my gedoen nie. In vers 46 wat sê, en hulle sal weggaan in die ewige straf, maar die regverdiges in die ewige lewe. God gave me and you a promise, dat ons saam met hom sal regeer. Die promise, die belofte, is vir hom wat oorwin. Is vir hom wat oorwin. Die oorwinning is om daardie vrug te dra, wat by bekering pas. Dit is die verskil. Is die vrugte in 'n Christen se lewe. You need, en ek en jy het nodig om vrug te dra. Ek en jy het nodig om deel te wees van ons gemeente. Ons het nodig om in te skakel by bedieninge. Ons het nodig om daar te wees vir mekaar en ons het nodig om daar mekaar op te tel en vir mekaar te help. It is the promise for those who will overcome. To sit with Christ on his throne. Ek wil dit net duidelik maak, die een dingetjie. En dit is die waarheid. There's only one way to God. And that is through the cross. Nie mooi goedjies wat ons kan doen nie. Want dit is in elk geval Christus Jesus wat binne in my en jou werk. Daar's net een manier. En dit is deur die kruis van Jesus Christus. Daar's net een manier om in die wedloop te kom deelneem. En dit is om by die kruis van Jesus Christus uit te kom. En die dag wanneer ek en jy voor die poorte staan in die hemel en hulle sal sê, hoekom moet ons jou hier inlaat? Kan jou antwoord net een ding wees. Die kruis van Jesus Christus wat hy vir my op die kruis daar gedoen het. En hier brood my salvation. Laat ons nie wees soos die heidene wat gaan sê, nie, soos die skrif hier sê, Matteus 7, nie elkeen wat vir my sê, Here, sal nie gaan in die koninkryk van die hemel nie, maar slegs hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer, in u naam duiwels uitgedryf, en u naam baie kragtig gedoen nie, en dan sal hy vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid bedryf. En ek wil afsluit. God planted you in faith. Hy het jou geplant in genade. Ek en jy is hier net oor genade. Net uit genade uit, net omdat God vir my en vir jou geroep het. Ons kan nie boast en sê hoe goed ons is nie, want dit is net genade. Elkeen van ons het hy gesnoei. Dit is wat ons so uniek maak. Dit is wat ons as kinders van die Here, dit maak vir ons die wêreld oop, dat ons nie meer is, dat ons nie meer soos wêreldse sisteme moet wees nie. Iemand sê my vanoggend daar agter, hy sê vir my, weet jy wat, nee, ek hoop jy voel welkom hierso.
Hoe kan ek anders as nie welkom voel in die huis van die Here met 'n kom Christene nie? Mense wat die Here dien. Dit is nie soos die sisteme van die wêreld nie. In die sekulêre wêreld dan gaan ek na baie ander eenhede toe en daarso werk hulle elkeen op hulle eie, hulle is elkeen op hulle eie. Doen hulle eie ding. En as jy daar instap, dan voel dit soos 'n vreemde plek. I want to say to you, the house of the Lord is the Lord's house. En baie dankie Kobus. Ek voel glad, ek en Mariska, ons voel glad nie soos vreemdelinge. Ons voel deel van die huis. En ek wil vir jou vanoggend sê is, wees gereed met vrug. If you want that promise, if you want to have victory, wees gereed met vrug. And you can have it, it's a promise for you. It's a promise for me. Ek moet die vrugte dra wat by die bekering pas. Hierin word my Vader verheerlik, en ek sluit af. Hierin word my Vader verheerlik, dat julle baie vrug dra. Halleluja. En julle sal my disippels wees. Halleluja. Ek vra jou om net gou jou hoof te buig. Ek wil saam met jou bid vanoggend. Vader, wat 'n voorreg om as kinders van die Here saam te kan kom, Here. Wat 'n voorreg om te weet dat U met ons is, Here. Wat 'n voorreg om direk van U af te hoor. Wat 'n voorreg om die Heilige Gees in elke individu hier se hart te kan hê, want dis Hy wat die oortuiging doen, dis Hy wat praat, Here. En ek wil bid, Here, vanoggend, vir elke man en vrou wat hier so sit vanoggend. As jy nou vanoggend vir jouself gesê het, Here, ek bid, as hulle vanoggend vir hulle self gesê, daardie persoon hier in sy hart sê, Here, ek het nog nie opgegee nie. Here, ek is gereed vir U koms. Dan bid ek, Here, dat U hulle sal versterk in wat hulle doen. Ek bid dat U ongelooflike wysheid en insig vir hulle sal gee in wat hulle doen. U sê, U sal vir hulle gee autoriteit, mag en krag, want omdat U hulle laat sit op U troon van oorwinning. En ek bid vir daardie individu, daardie persoon, Here wat sê, Here, I will ride with you, dat U hom vol sal maak met U Heilige Gees, dat sy lig so sal skyn en brand, dat die mense met wie hy in aanraking kom, Vader, dat hulle nie kan anderste as om die teenwoordigheid by hulle te voel nie. Bid, Here, vir U wysheid, vir U insig in daardie persoon se lewe, sodat hulle 'n ongelooflike ervaring met U sal hê, elke dag van hulle lewe, elke dag van hulle oorwin, dat hulle U sal voel, Here. Vanoggend bid ek ook, Here, vir die persoon wat sê in sy hart, Here, ek hoor U Gees vanoggend. Ek hoor U Gees. Ek verstaan, Here, dat ek miskien aan die slaap geraak het. Dat ek myself gevind het, Here, dat ewe skielik ek is nêrens meer betrokke nie. Ewe skielik voel dit vir my of ek alleen is en ek kan nie stem hoor, Vader. Ek bid, Here, vir daardie persoon, dat vanoggend daardie persoon die moed sal hê, die heldendaad sal hê, om te sê, I will ride with you, Lord. En ek wil vir jou uitnodig, terwyl jou oë gesluit is, terwyl jou hoof gebuig is, as in jou hart die Heilige Gees met jou nou gepraat het,
en jy wil sê, Lord, I will ride with you, dat jy net daar waar jy is, jou hand in die lug opsteek. Die Here sien daai hand. En ek wil vir jou sê, die Here sien jou hand. Moenie skaam as jy doen dit vir my nie. You are doing it for God. You are saying to him, Lord, I will ride with you. Because I will be ready. Jy kan maar weer hand laat sak. Vader, u sien elke persoon wat sy hand opgesteek het en gesê het, Lord, here I am. I will ride with you. En ek wil bid, Vader, dat u vir hulle, wanneer hulle opstaan en uitgaan, dat hulle tyd sou maak om vir pastoor Kobus te bel en sê, Pastoor Kobus, I will ride with him. En dat hulle betrokke sal raak by bediening. Want dit is net daar waar ons die vrug kan dra, wat by die bekering pas. God, we worship you and praise you, for you are the King of all kings, the Lord of all lords. And you will come, Lord, and we are ready. We are ready to go with you, in Jesus' name. Amen.